Bederf jou baard, betas jou baard, brei jou baard, bevredig jou baard, ry jou baard bloots, ry jou baard soos 'n blanke. Vat jou baard op 'n date, gebruik jou baard as byt. Wees soos Bart Simpson en doen die baardman. Wees boos en 'n baardbroer boerhoer. Baardbroers, 'n beweging wat nie bewe vir 'n bewer. Baardbroers, 'n besitlike byvoeglike baardwoord. Baardbroers, 'n benyde bystyl wat pas by 'n man. Baardbroers, 'n beskryfde aksie vir iemand wat kan. Middag mede baardbroers en welkom by episode 7 hier by ons vanmiddag. Ons saai regstreeks uit hier by Vryheid se Paradam hier in ons agtergrond. En soos julle weet, het ek vir Arrie die Karnallie hier regs van my. So ja, ek hoop dit gaan goed met almal. Arrie, hoe lyk dinge daar by jou kraal? Ja, nee, gaan lekker. Baie besig natuurlik. Ja, ons het vanmiddag bietjie uitgekom hier na toe en ek en my swaar 'n bietjie probeer visvang vanmiddag. Ek is nie sy swaar nie, maar in elk geval. Ja, ons het 'n bietjie probeer bass vang, maar ek het nog nie reg iets gekry wat gebyt het nie. Nee. Johannes het 'n worsie kom braai, so ja, so 'n ou klein dammetjie van Vryheid wat altyd 'n baie gemors was. Maar hulle het hom so rukkie terug reggemaak en dit lyk nou baie beter hierso. Ja, jy weet, hoe gaan dit met jou baard, Johannes? Nee, hy kom aan. Hy kom aan. Hy is so half asof hy nou stagneer op die stadium. Ja, ek het daai selfde probleem, maar dit voel nie asof hy langer wil groei nie. Yes. Maar ons sal maar kyk wat ons haaromtrent kan doen. Ja. Nee, myne, hy kom aan net lekker sag. Vanoggend weer bietjie olietjies gesmeer en so, maar ja, nee, die baard kom aan, soos ek sê, hy's nou bietjie stadig, maar hy gaan. Ja. En ja, daar het 'n paar dinge gebeur. Jy het vir ons hierdie hemde laat maak. If you touch my beard, I'll touch your butt. So ja, dit lyk nogals nice. Ja, nee, is By goed. wie het jy dit laat doen? Ek het hier op Vryheid by 'n printing plek laat doen. So ja, nou maar net nog so 'n bietjie vir die gees. En ja, ek dink dit lyk baie nice. Nou, okay, nee, lekker man. Ja, soos ons sê, jy weet, ons probeer maar die baard groei. Ek self moet nou weer hierso bietjie trim. Hy raak weer bietjie langer hierso. En self die snor ook. So ou moet dit maar so elke 2 weke of so net in toom hou. Skoonmaak. En ja, en vandag wil ek net bietjie praat oor baardkamme, né? Nou daar's altyd, jy kan jou baard met enige kam kam. Maar ek het nou so 'n bietjie geëksperimenteer met houtkamme en weet jy kry jou plastiekkamme en ek sien party ouens het 'n staalkammetjie. Maar my persoonlike opinie en wat ek nou maar gesien het, jy weet, op die internet en so, is dat 'n plastiekkam en veral 'n staalkam veroorsaak statiese elektrisiteit. En dit veroorsaak split ends in jou hare. So jy weet, ek dink nie ons mans worry te veel daaroor nie, maar vrouens is meer daarop gemik, maar nog steeds, jy weet, as jy 'n mooi baard wil groei, dan wil jy na jou hare kyk, so jy gaan daai split ends wil verwyder. Jy weet, en dis waar 'n houtkam in. Jy weet, en 'n houtkamme maak nie statiese elektrisiteit in jou hare nie, so jy weet, en dit is baie meer stimulerend vir jou vel ook as jy met die houtkam kam. Ja, as ek moet voorstel, as ou kyk na 'n baardkammetjie, kyk na 'n houtkammetjie. Ja. Nee, ek is ook nou ook ons so by die houtkammetjie met dit besig en ja, ek stem saam met Adi daar. So ek sê dit is maar stimulerend en so. En ja, ek hoop die manne daar buite wat ook baard groei saam met ons, die wat reeds hulle baarde het, dat ja, ou, julle produkte is reg vir julle en die groei gons, en die groei gons. So Kyk, wat jy ook kan doen is, jy weet, veral met die houtkam. Jy weet, as jy nou klaar jou baard geolie het, dan kam jy hom met die houtkam. En dit help om daai olie in jou baard nou In te kry. te versprei, jy weet. En jy hoef nie die olie nou uit die baard uit skoon te maak en ag, die olie uit die kam uit skoon Uit te skoon maak te nie. maak, ja. Want dis 'n houtkam, jy weet, Ja, daai dit daai olie trek. is nou maar eintlik goed vir jou te trek in. Yes, dit Jy trek weet, dit jou. is gewone geoliede kamme in Ja. elk geval. So ja, jy kam hom net weer met jou kammetjie. Kammetjie deur. Ja. So. Andersins nee wat. Arie, ek dink ja, die baarde kom aan. Dit gaan goed. En Ja, nee, definitief. Vorige episode het ek nou gemis. 'n Bietjie bedrywig gewees en vasgedraai. Kon nie by alles uitkom nie. En ja, so het Arie vir ons enetjie gemaak en ja, dit was baie nice geweest, Arie. Ek kon dit self sê, baie nice. Ja, dankie. Ja, also ook weet van almal af, jy weet, as daar enigiets is wat julle wil sien of wil hê ons moet doen, of uittoets vir julle enige baardprodukte of iets, moet nou nie Snaakse goeders vir ons gee nie. Maar nee, as julle wil hê daar's iets wat ons moet uittoets of julle wil hê ons moet iets probeer of doen of idees vir 'n video het. Ons het ander idees wat ons nog gaan mee opkom. Maar ja, sover is ons gelukkig met alles. Yes, nee, 100%. Aan die einde van die video het Johan Ferguson vir ons 'n baardgediggie geskryf. Arie sal dit vir ons opsit teen die einde. Kyk daarna, Fergo. Jy's hier op, so buddy, baie dankie. Ek hou van jou woorde. 'n Man met vele woorde daar uit die stad uit, Pretoria se wêreld, en 'n goeie vriend van ons. So ja, dankie, Fergo. Waardeer jou gedig. So, Ja, baie dankie. Ons sal definitief hierna wys. Ek dink ek gaan nou nog 'n visie probeer vang. Yes, ek gaan nou my worsie klaar met braai. Ja. Dis 'n En dan lekker vat middag hierso en ons gaan hom geniet. Daar sê. Kerels, nou maar toe. En die wat vir ons kyk, baie dankie weer eens, en die nuwe manne wat ons volg en kyk, baie dankie. Ja, soos ek sê, ons is die normale seun wat nou maar baard groei en ja, asseblief hou maar ons video's dop. Daar is nou maar nog 'n paar goedjies op pad. Ons wag net vir finaliteit daarop en dan vat ons hom weer van daar af. Nog 'n ding wat ek net wil bylas. Weet, ek wil graag dankie sê vir almal wat ons by ons aangesluit het vir die Superbroer groep. Weet, ons het so 29 mense in ons groep. Weet, ek is natuurlik voor op die groep op die stad. Hoor nou, hoor nou. So nee, baie dankie vir die ouens wat by ons groep aangesluit het. Jy weet, 100. ek sal hulle 'n bietjie wys wat rugby is. Dan sê, thanks, kerels, en natuurlik het die haie gister gewen. So Ja, al ons, wel, natuurlik Cheetahs verloor teen die haie, maar Stormers het gewen. Hulle het hulle self so 'n bietjie 'n moeilike game gegee, maar hulle het gewen. O, oh, dis goed. Dis nou maar net die bulle waarmee ons sukkel, maar ons praat nie daaroor nie. So. Maar ja, julle moet 'n lekker 2 weke hê. Dan sê ons sien julle weer met die volgende episode en kerels, onthou tog, veilig groei. 'n Baard soek beleefde beelde, bereid bo alles. 'n Baard soek 'n begaafde blaasbeël van dit wat mal is. Mamma soek 'n baard met 'n beursie wat vol is. Mamma soek 'n baard wat kielie waar die kol is.